2007 het die Global Leadership Network 'n navorsingsprojek van stapel gestuur. Die studie is deur 'n onafhanklike marknavorsingsfirma onder 1000 Christelike kerke wêreldwyd. Jy kan dit gaan Google, dis nog op die World Wide Web beskikbaar. Wat 1000 kerke oor geestelike groei geopenbaar het. Onder andere het hulle probeer vasstel watter presentasie Christene wat aan 'n kerk behoort, wat vanoggend in die kerke sit, groei tot 'n lewe van oorwinning. Dan gebruik hulle die voorbeeld van die Israeliete se uittog. Hulle was in slawerny, toe is hulle bevry, maar in die woestyn. En toe is hulle deur die woestyn na die beloofde land, nou geestelik. Watter persentasie Christene beweeg van, want in die woestyn hulle was bevry, geestelik, jy is gered. Watter persentasie beweeg na die lewe van oorwinning? Die studie het gevind 11% Christen smaak oorwinning. Nou het ek gewonder, as die Springbokke 11% van hulle wedstryde sou wen, sien as die coach afdruk. As die Matrieks van Namibië slegs 'n 11% slaagsyfer het, sal ons die minister van onderwys verantwoordelik hou. As die paaie in ons dorpe, paaie lyk ook maar soos ons in Suid-Afrika, slegs 11% onderhou word, sal ons 'n kommissie van ondersoek instel. Nou om een of ander rede lyk dit asof die Christelike kerk nie te besorg is dat 89% Christene sê hulle kom nie oor na die beloofde land, na die geestelike lewe, na 'n lewe van oorwinning. Die kerk het beslis iets nodig om lidmate te begelei. En dis wat die MOVE navorsingsprojek probeer vasstel het. Wat kan kerkleiers, dominees, pastore, herders, leiers, predikers, is daar iets wat hulle kan doen om gelowiges te begelei uit die woestyn? Ek noem dit X. Nou X is nie meer kerkbywoning. X is nie om meer deelname aan kerkaktiwiteite, meer tiendes, meer liefdadigheids, meer dien met jou gawes, nog 'n Bybelstudiegroep, nog 'n selgroep. Die studie het bevind, as geestelike leiers een ding kan doen om lidmate geestelik te help om uit die wildernis van die woestyn te beweeg na 'n lewe van Christelike volwassenheid. Dat wil ek vir jou direk uit die verslag lees. In 2007, so by the way, as julle hier uitgaan met julle vir my bid, wat ek met hierdie goed in Engels sê, asseblief, ek maak staat op julle, saamwerk. In 2007, a study was conducted by an independent market research firm. The secular company had no agenda other than to earn their fees by accurate analysis. They surveyed people in 1,000 churches, and what they discovered raised the eyebrows of at least 1,000 pastors. Now here is the one. Nothing has greater impact on spiritual growth of Christians than reflection on Scripture. Thy word is a lamp unto
church leaders do only one thing, to help people at all levels of spiritual maturity grow in their relationship with Christ, their choice is clear. They would inspire, encourage, and equip their people to read the Bible. Ek het ook gesê, as iemand die Bybel een keer per week lees, het dit geen impak op jou geestelike lewe nie. As iemand die Bybel 4 keer en meer per week lees, those people are 228% more likely to share their faith. 400% more likely to memorize scripture. 60% less likely to view pornography. 30% less likely to struggle with loneliness. 50% less likely to experience anxiety. Ek het soms vandaag langs die navorsing gedoen. Ek het gaan Google. Wat is die top 5 mees verspreide boeke all time worldwide? Nommer 5, interessant, nommer 6 is Lord of the Rings. Nommer 5 is Tale of Two Cities. 4, Don Quixote, wat het is nie. Nommer 3 is The Little Red Book, is blijkbaar een klein boekie van inspirasie wat die Chinese gedruk het. Nommer 2 is die Koran, met 2 biljoen wat versprei is worldwide, all time. En nommer 1, met 5 biljoen meer as die Koran se 2 biljoen. 7 biljoen Bybels is wêreldwyd al versprei. Interessant, die foon nie vir my nie. Die geleerde sê ons tyd 2671 keer per dag ons voel. Dit is wat het impak. Dat in ons lewens sal hê as ons 2 keer 'n dag hierin tap. Nou, vergewe my, ek wil vir so 'n persoonlike verhaal getuienis. Nie dink ek is wonderlik nie, celebrate saam met my een oorwinning wat ek behaal het. Ek het by 'n 4-rigting stopstraat dans in die strand waar ek bly gestop. Nou, partykeer gebeur het ons, jy en die ander kar stop saam. Nou, wie ry nou eerste? Nou, ek het op die spesifieke dag gevoel, ek is haastig, so ek het eerste gery. En die ander ou het hom ongelooflik verrig. Hy het omgedraai, agter my aangery, sy toeter gedruk, my motor van die pad af gedruk, langs my kom stop, sy venster afgedraai, ek het my venster afgedraai, en daar het my deur gesluit. En ek is 'n predikant, ek kom nie baie in sulke gesprek nie, maar hy taal gebruik wat ek nie baie hoor nie. Selfs woorde wat ek nog nie ken. En ek het dadelik besef, ek is nie die ou se probleem. As iemand oor so klein dingetjie, so 'n geweldige woede uitbarsting het, het hy 'n ander probleem. Ek het skiet gebreek en gesê, Here, wat nou? Help! Weet jy wat? Daar kom skrifte op. 2 skrifte. Spreuke 15:1, 'n slegte antwoord laat woorde betaal. En 'n tweede een, Spreuke 26:20, sonder hout kan 'n vuur nie bly brand. En ek sê vir die meneer, ek is so jammer, ek het jou te na gekom deur eerste te ry. Vergewe my, is daar 'n manier waarop ek kan vergoed dat jy kalm is?
Ek weet nie hoe lank ons mekaar so sit te kyk het nie, maar ek trek van skreeuwende pande. En ek was so chuffed met myself. Now my word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Maar daarvoor moet ons die woord ken. Ons moet dit lees. 'n Paar voorbeelde. In Mattheus 4 versoek die duiwel Jesus. Vers 3. Then the devil came to him and said, excuse ek lees in Engels, maar ek oefen nou vir net al. If you are God's son, order these stones to turn into bread. But Jesus answered, the scripture said, Jesus quote the Deuteronomium. Verse 4, verse 7, Jesus answered, but the scripture also says, do not put the Lord your God to test. In Mattheus 12, kom die Fariseërs na hom toe. In die tyd het Jesus op 'n Sabbatdag teen gesaaides geloop. Sy disippels het honger geword en begin om aarde te pluk. Toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom, kyk daar, die disippels doen iets wat op die Sabbatdag nie mag gebeur nie. Jesus sê vir hulle, het julle nie gelees nie? Die quote scripture. Mattheus 19. Jy kan enige boek, val die evangelies, Mattheus, Markus, Lukas, Johannes, gaan vat. Kyk jy hoeveel keer word scripture, skrif, aangehaal. Mattheus 19 vers 3. Daar het Fariseërs wat hom op die proef wou stel, kom toe by hom met die vraag, mag 'n man sommer oor enige iets van sy vrou skei? Vers 4, Jesus het hulle geantwoord, het julle nie gelees nie? Hierdie voorbeeld kom voor in Mattheus 21, 22, 24, oor en oor en oor. Want Jesus het die perkamentrolle, dit was nie so mooi Bybels wat ons vandag gelees, bestudeer, gememoriseer. Nou waarom doen ons dit aan onsself? Kom ons veronderstel, jy moet 'n reis onderneem, dit gaan deur 'n mynveld, daar's ploftoestelle, daar's valstrikke, daar's giftige plante, daar's sinkgate. Maar gelukkig voordat jy vertrek, gee iemand vir jou 'n kaart in die hand wat presies aandui waar al hierdie valstrikke en giftige plante en sinkgate is. Daar's ook leidraad om jou te help om dit alles te vermy. Gaan jy dit in jou rugsak prop saam met die eetgoedjies en die waterbottel en vergiet om dit te lees en wanneer die reis uit dag gaan raak, gaan jy dit dan raadpleeg. Jy sal dit vlugtig bestudeer voordat jy in die pad val. Oortuig jy sal die inligting daarvan onthou. So enige van hierdie moontlikhede jou optrede beskryf, gaan jy waarskynlik ernstige beserings opdoen en nie lewend aan die kant uitkom. Ons doen dit. Hier is die padkaart, wat ons elke oggend moet bestudeer. Die woord is die lamp vir my voet en die lig vir my pad. Die een of ander rede bær ons dit by die bedkassie of in 'n boekraak. Weet jy wat raadpleeg ons? Die openbaring leiding, kulturele gewoontes, of die stelling, maar almal doen dit dan so. Of kerktradisies. Deuteronomium 6:3, luister noukeurig na die woord. Handelinge 3:22, luister mooi na alles wat hy vir julle sê. Hebreërs 2:1, ons moet dus baie styf vashou aan die boodskap wat ons gehoor het.
ons vat Paulus gou as voorbeeld. Paulus gee vir ons in Efesiërs 6 die wapenrusting. Nou, ek trek hom elke oggend aan. Maar Paulus het hom 'n ander volgorde gegee. Die skoene aan my voete is die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig. Die gordel van die waarheid, ek sal staan vir die waarheid. Die vryspraak as borsharnas, die helm van verlossing. Die skuld is so 'n ding waarmee jy afkeer, pyle afgekeer het. Die skild van geloof. En daar's 6. Ek het nou vir jou 5 genoem. 1 is die skoene, 2 is die gordel, 3 is die borsharnas, 4 is die helm, 5 is die skild. Die 6de een, net een van daai 6 is 'n aanvalswapen. The word of God is a sword. Ons het 'n swaard waarmee ons onsself nie net kan verdedig, waarmee ons kan aanval. 'n Storie. Rebecca Taylor was 13-jarige dogtertjie. Sy het reeds 55 operasies gehad. Sy was meer as 1000 dae al in die hospitaal. Die dokters het haar ma Chrissy gebel en die woorde gesê, 'n moontlike beroerte. Haar ma het hierdie woorde in haar kop gespeel, oor en oor. Dit het my gedagtes volledig in besit geneem. Ek was so ontstel daaroor, sê Chrissy. Dit het my emosioneel gedaan gemaak. Ek kon nie nigter dink nie. Hoe is dit moontlik dat hierdie klein dogtertjie 'n moontlike beroerte, totdat ek teruggegryp het na die woord. Chrissy sê, sy Filippense, die Bybel oopgemaak, Filippense 4, 6, 7 en 8 gelees. By the way, as wêreldwyd gelowiges se Bybels het hulle bepaal die skrif wat die meeste onderstreep word deur Christene wêreldwyd is Filippense 4, 6, 7 en 8. Christus sê, ek het Filippense 4 vers 8. Ek het my pen in my hand geneem en my joernaal die volgende neergeskryf. Christus, wat is waar in jou lewe op die oomblik? Op die oomblik is dit waar dat ons as 'n klein gesinnetjie aan 'n tafel sit in ons eie kombuis vir 'n ete. Chrissie, wat is edel in jou lewe op die oomblik? Dit is edel dat ons mekaar se teenwoordigheid in ons eie huis kan geniet en nie in 'n hospitaalkamer nie. Chrissie, wat is reg in jou lewe op die oomblik? Dit is so reg om te sien hoe my 2 seentjies aangaan met hulle lewe, ten spyte van die doodsvonnis wat oor hulle sussie hang. Chrissie, wat is rein in jou lewe op die oomblik? Dit is rein om te sien hoe haar boeties by haar op die bed speel en sy met haar bleek gesiggie vir hulle glimlag. Chrissie, wat is mooi in jou lewe op die oomblik? Dit is so mooi om Rebecca te sien slaap. Sy lyk soos 'n engeltjie as sy slaap. Die kinders is net engeltjies as sy slaap. Chrissie, wat is prysenswaardig in jou lewe op die oomblik? Dit is prysenswaardig om die span dokters te sien wat met Rebecca werk en te sien hoe hulle alles in hulle vermoë doen om haar mediese toestand te verbeter. Chrissie, wat is lofwaardig in jou lewe op die oomblik? Dit is vir my lofwaardig om te sien hoe God besig is om 'n wonderwerk te laat gebeur in Rebecca se lewe. En die woorde van 'n moontlike beroerte is uit my kop uit, sies. Want die woord is die lamp vir my gedagtes. Op die dinge het ek my gedagtes gefokus, ek gesê, nie op die woorde 'n moontlike beroerte nie. Ek het 'n wilsbesluit geneem om gedagtebeheer toe te pas. Ek het Filippense 4 vers 8 op die situasie genees sit elke dag. Sy skryf verder in haar joernaal. Ek het na die dokters in die hospitaal geluister en net besef hoe groot God is. Op hierdie stadium wat het my 13-jarige dogtertjie wat eintlik besig was om te sterf, op haar 14de verjaarsdag die hospitaal self ingestap. Sy het 30 kg gewig opgetel. Haar gesondheid het dag vir dag verbeter. Die hospitaal
baie interessant, ek gaan dit vinnig net doen, want my tyd loop uit. In 2 Kronieke is Josafat in 'n moeilike situasie, 2 volke begin gaan hom inval, en hy raadpleeg die Here. En hy bid. Jy moet dit gaan lees. Sy gebed begin nie by sy probleem nie. Here help my, Here kyk wat gaan gebeur, Here blablabla. Hy begin by die skrif, hy haal Deuteronomium 4. Dit is U ons God wat die vroeëre inwoners van hierdie land voor U volk Israel verdryf het. Hy haal Jesaja 41:7 aan, hy haal 1 Konings 8:33 aan. Hy begin sy noodgebed deur skrif te koop. En dan staan daar later in vers 12. En die gees van die Here het opgedaag. En baie keer daag die gees nie op nie, want dit gaan net so oor, Here, dis my, Here, dis verkeerd, Here, doen dit, Here, help, Here verlos, Here gryp in, Here hoor my gebed, Here kom deur vir my, Here beskerm my, Here, so gaan ons aan. En dan is die storie, om te illustreer, hoe ons die woord kan gebruik. En Symbakuku, aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog, die Amerikaanse troepe die eiland op Kaniwa in Japan verower. Terwyl hulle op hulle oorwinningstog deur die eiland was dit duidelik dat daar 'n toestand van totale sosiale, immorele verval. Hulle was verbaas toe hulle ergens in die binneland by 'n klein gemeenskap kom, Symbakuku. Dit was in teenstelling met die gemeenskappe waardeur hulle gekom het. Terwyl hulle dit binnery kom 2 mans aangehardloop met Bybels in hulle hande. Die Amerikaanse troepe was versigtig, hulle het gedink dit kan 'n lokval wees, maar die omgewing was merkwaardig skoon in vergelyking met die vorige dorpies waardeur hulle gegaan het. Die huisies was versorg, die landerye is bewerk en vrugbaar, die mense was opreg en vriendelik. Alles in Symbakuku was 'n skrille kontras met die armoede en chaos en morele verval in die res van die Okinawa distrik. Op navraag het die Amerikaners uitgevind, die 2 ou mans vertel, 30 jaar gelede het 'n sendeling daar deurgekom en vir hulle 'n Bybel gegee in hulle eie taal. En hulle het daai Bybel begin lees en begin bestudeer. En hulle het die gemeenskap volgens begin beïnvloed. Clarence Hall, 'n oorlogskorrespondent wat die storie aan die wêreld rapporteer het, skryf: As dit is wat 'n Bybel in 'n gemeenskap kan doen, gebruik is ons militêre mag die verkeerde manier. Liewe vriende, as iemand jou vra, hoe gaan dit? Dis die psalmdigter, Psalm 1, het dit so mooi geantwoord. Ek is voorspoedig in alles wat ek aanpak, want ek vind my vreugde in die woord van die Here en ek oordink dit dag en nag. Lees Psalm. Ek oordink dit dag en nag. Die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig op my pad. Dit gaan goed, kom ek lees Psalm 1 tot slot. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddelose volg, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Wat hier is. In Romeine 12
2 sê Paulus, laat God jou verander deur jou denke te vernuwe. Hoe doen jy dit? Psalm 1, deur die woord dag en nag te oordink. Daar is 'n boekie hier by julle omgang. Lees jou Bybel deur, doe jy jou. Skryf jy nie. En begin om jou Bybel te lees. Ek wil sluit met 'n ganse storie. In 'n ver land was daar eendag 'n swerm godsdienstige gans. Hulle het elke Sondag kerk toe gegaan. Die ou gansmannetjie, dis nou ek, het gepreek en hulle het aandagtig sit en luister. En die edele doel waarvoor hulle ganse geroep is, hulle moes hulle vlerke oefen, sodat hulle eendag kon wegvlieg in die verre wegvelde, waar hulle tuis hoort. Oefen julle vlerke, die Skepper het julle gemaak om te vlieg. Elke keer wanneer die ganse hoor hulle wonderlike eindbestemming, dan het hulle instemmend gekwaak. Dan verdaag die diens en die ganse wag hulle almal huis toe, maar net om weer volgende Sondag te kom en dieselfde preek te hoor as die vorige week. Deur die week het die meeste van die ganse hulle niks gesteer aan die preek wat hulle Sondag hoor nie en waarmee hulle so innig saam gekwaak het nie. Hulle het wel baie daaroor gekwaak met mekaar, maar hulle het nooit hulle vlerke geoefen nie en hulle het nooit weer vlieg nie. Daar was enkele ganse wat probeer het om te doen wat die prediker gans gesê het. Dan het hulle so nou en dan beserings opgedoen, na die ander hulle verwyd dat hulle eintlik probeer het. Dan wag hulle weer volgende Sondag van die kerk af huis toe. En toe een week, toe hulle weer sien tussen het winter. En die gansmannetjie preek en sê, die tyd het aangebreek. En sprei julle vlerke en ons gaan vlieg. En hy vlieg op en hy verdwaai in die verte. En almal wat hulle vlerke geoefen het, hardloop en styg op en vlieg saam. Maar die wat net elke Sondag gekom het en kwaad het en niks gedoen het, het agtergebly. En hulle is almal maklik gevang vir die Kersfees daardie jaar. Get the point. Jy moet nie volgende uitstap en sê, goeie diens, Dr. Bruce Wilkinson het 'n boek geskryf, net so 'n boek, consideer gelees. En ek som hom in een sin op. Die teacher het nie geteach, as die hoorders nie geleer het. So challenge jou. Doen die woord. Begin